Ek groet jou vandag, hierdie laaste sondag van die maand Januari. Kan jy dit glo? Wat 'n voorreg dat ons nog steeds op hierdie manier tegnologie dat het vir ons moontlik is om nog die woord te kan verkondig. Hierdie challenging tye wat ons huidige leef in die wêreld. Maar voor ons aan gaan, kom ons kom bid net saam en gaan ek verder. Vader van die Here Jesus, Here, dankie vir vanmôre. Dankie vir hierdie kosbare oomblikke. Daar waar mense in hulle huise sit, dalk in die bed lê en kyk hierdie boodskap op hulle foon of voor hulle televisie, maak nie saak waar in die land, dalk oor see. Here God, dankie dat ons nog steeds die woord mag verkondig. Ek bid Here dat hierdie eenvoudige woord vanmôre ook op vrugbare grond in mense se harte sal val. En laat U ook die naprediker sal wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Daar is hy. Geliefdes, weet jy wat? Ek wil vanmôre met jou praat die tema van my boodskap. God se onwankelbare liefde. En een spesifieke teks gaan ek vir jou lees, Psalm 52 uit die 53 vertaling en ook uit die New Living Translation. Hoor wat staan in die Afrikaans, die 53. Maar ek sal wees soos 'n groen olyfboom in die huis van God. Ek vertrou op die goedertierendheid van God vir ewig en altyd. Pragtig. Engels sê, but I am like an olive tree, thriving in the house of God. I will always trust in God's unfailing love. God se onwankelbare liefde. Nou, daar Matteus 13 vers 53 tot 58. Daar lees ons alles rondom die begin van Jesus se bediening. Nou dit is so dat die eerste dorpie waar Jesus heen gereis het om te gaan bedien was 'n plekkie met die naam van Nazareth. Maar ons lees ook daar in Matteus 13 dat min of weinig wonderwerke plaasgevind as gevolg van die ongeloof van die mense. Die mense van Nazareth het nie in die Here Jesus geglo nie. Wat nog daarvan om hom te vertrou? In 2015, toer ek in Annelie met die geleentheid wat ons gehad het, wonderlik, Israel. Nou hier achter my, die agtergrond, is 'n kleurfoto van Jerusalem, met die ou stad Jerusalem. Daar op my linkerkant, jou regterkant is die Israeliese vlag. Wat 'n ongelooflike toer van my lewe. Ek het ook die geleentheid daar gehad om daar te preek op 'n boot op die see van Galilea. En ek het ook die voorreg gehad om mense te doop daar waar Jesus gedoop was. Nou ons is na al die dorpies toe. Ek meen daai 2 weke toer is maar besig. Maar ons was in Nazareth. Maar ons was ook in die dorpie met die naam van Kapernaum. Bestaan nog vandag. Nou, in Kapernaum, moet jy weet, het daar magtige wonderwerke plaasgevind. Binne in die sinagoge waar Jesus bedien het. Maar ons lees ook daarvan, dat daar was ook magtige wonderwerke wat plaasgevind het in die huis van Petrus. En die vraag is, hoekom jy's daar? Hoekom jy's in Kapernaum hierdie magtige wonderwerke? Jy sien, die mense van Kapernaum het in die Here Jesus geglo. Die mense van Kapernaum het hom vertrou. Dit is hoekom. En hulle geloof het gegroei soos 'n olyfboom in die huis van God. Tereg soos wat die psalmis geskryf. Nou, en hier is die challenge. Ek wil jou vanmôre uitdaag om op te hou om te vertrou op jou eie vermoëns, nommer 1.
Hou op om te vertrouwen op menselijke theorieën. En in die tijd en dag wat ek en jy leef, is daar verschrikkelijke baie theorieën wat rondvlieg, sociale media. Ek wil jou vraag, hou op om te vertrouwen op jou geld, my boetie, my sussie. Asseblief. Moenie op jou gezondheid staat maak nie. Asseblief. Want dit is ook net tydelik. Ek het 2 Sondae terug, as jy kan onthou, as jy na my geluister het. Terecht gesê dat ons lewe is soos die van gras. Die woord sê ons, die gras is nou daar op die, op hierdie gegewe tyd, in die volgende oomblik, is het verdor. In het vlek. Ek wil vir jou vanmorgen kom uitdag en vir jou sê, easy challenge. Vertrou absoluut op die onwankelbare liefde van God. En kyk wat hy vir jou sal doen. Hy wil dit doen. So, ek wil jou vanmorgen challenge en sê, weet jy wat? Maak vandag 'n bietjie tyd. En gaan sit daar op die plek waar jy gewoonlik stil raak in jou huis of op jou plaas onder daai selfde boom elke dag wanneer jy met die Here tyd spandeer. En gaan sê net bietjie volgende vir die Here. Here, ek gaan op U vertrou. Here, ek gaan nie leef deur dit wat ek sien nie. Maar ek gaan leef deur my geloof. Terecht sê 2 Korintiërs 5 vers 7 in die Engelse Bybel. Hy sê, we don't live by sight, but by faith. En gaan aan. En sê vir hom vandag net, Here, ek glo in U. Here, ek glo in U, Here, om 'n wonderwerk in my lewe te doen. Here, ek gaan nie op my eie emosie staat maak. U woord sê, U woord sê dit, en ek glo dit, en dat settles it. Klaar, ek vat dit so. Moet jy my sussie, as jy dit doen, sal jou lewe soveel eenvoudiger word, en baie meer doeltreffend. Geloof vir my, as ek vir jou vanmorgen sê, jy sal floreer in jou geloof soos 'n olyfboom in die huis van God. Ek wil klaarmaak. En ek wil vir jou die volgende sê. Kom ek en jy sê vanmorgen saam die volgende. Here, ek sal vir ewig op U onwankelbare liefde vertrou. Here, ek vertrou U vir 'n wonderwerk in my lewe. Ek sit my hande in U hande. Lei U my op die regte pad. Amen. Kom ons kom bid. Vader van die Here Jesus. O Here, ons wil vanmôre onomwonde ons hou vas aan die onwankelbare liefde. Here, ons maak vanmorgen die keuse om ons hand in U hande te plaas en te sê, Here, lei ons, beskerm U ons. Here, ons vertrou U vir 'n wonderwerk in ons lewens. Here, ons wil nie staat maak op ons eie vermoë en die bietjie wysheid wat ons het. Nee, Here, ons vertrou op U onwankelbare liefde. Seën elkeen wat na hierdie woord sal luister. Mense wat het wil deel met ander, Here, dat U die woord sal uitgaan en U leeg sal terugkeer na U toe. En ons bid dit in Jesus naam. Ons sê almal, amen en amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Wees geseën. Geniet jou gesin, geniet dit wat jy doen vandag. En ons praat weer. Sterkte.